Goeiemôre. Baie hartlik welkom by ons oggendoordenking vanmôre waar ons voortgaan met ons reeks uit 1 Petrus uit. Ons lees vanoggend verder in 1 Petrus hoofstuk 2. Kom na hom toe, die lewende steen wat deur die mense afgekeur is, maar deur God vir die ereplek uitverkies is. Laat julle as lewende stene opbou tot 'n geestelike huis om 'n heilige priesterdom te wees en geestelike offers te bring, wat deur Jesus Christus vir God welgevallig is. Daarom staan daar in die skrif, kyk, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitverkies vir die ereplek. Wie in hom glo, word nooit teleurgestel nie. Julle wat glo, deel in hierdie eer. Maar vir die wat nie glo nie, geld die woorde, die klip wat deur die bouers afgekeur is, juis hy het die belangrikste klip in die gebou geword, en 'n klip waar oor 'n mens struikel en 'n rots waarteen jou stamp. Hulle struikel omdat hulle nie aan die woord gehoorsaam is nie. So het God dit ook vir hulle bestem. Julle daarenteen is 'n uitverkore volk, 'n koninklike priesterdom, 'n nasie wat vir God afgesonder is, die eiendomsvolk van God. Die verlossing van die verlossingsdade moet verkondig van hom wat julle uit die duisternis geroep het na sy wonderbare lig. Julle was vroeër geen volk nie, maar nou is julle die volk van God. Julle het toe geen barmhartigheid ontvang nie, maar nou het God aan julle barmhartigheid bewys. Geliefdes, die afgelope paar dae het dit vir ons gegaan om gehoorsaamheid en heiligheid. En nou kom die vraag, hoe gaan ons ons gehoorsaamheid en heiligheid gebruik? As ons as die kerk, as ek as gelowige kind van die Here myself toewy tot heiligmaking en selfbeheersing. As ons die herhalende sondes, daardie sondes wat ek elke dag maar net doen, een kant sit en nie en deur die woord van God tot volwassenheid groei, wat dan? Wat kom verder? Goed, Petrus sê dat net soos Christus, wat self die hoeksteen genoem is, kosbaar is in die oë van God, so word jy en ek ook kosbaar in die oë van die Here. Net soos wat Christus die lewende hoeksteen is, so word jy en ek ook lewende stene in hierdie gebou. Die vergelyking wat Petrus in hierdie vers maak, kom wys vir ons presies hoe ons soos Christus is, want Christen beteken soos Christus. En Petrus kom en hy begin met 'n beeld om te skets hoe ons soos Christus is. Hoe ons soos Christus die hoeksteen is. In die eerste plek was Jesus die klip wat deur die bouers verwerp is. Petrus praat hier oor die Joodse kerkleiers wat Christus nie wou erken nie. En die beeld wat hy gebruik is een van messelaars wat klippe inspekteer om die geskikte hoeksteen vir die gebou te kies. Vir die wat nie verstaan hoe dit gewerk het nie, hoeksteen was die belangrikste steen in 'n gebou. Want die hoeksteen moes presies gekap gewees het, want die hoeksteen het die lyn bepaal waarop die res van die gebou gebou sou word. As die hoeksteen skeef was, was die gebou skeef. As die gebou reguit moes wees, moes die hoeksteen perfek wees. Enige defek, enige afwyking sou net vergroot het na mate hierdie gebou verder gebou is. En Christus was die volmaakte hoeksteen. En die kerk, jy en ek, is die boustene. Kerk is nie die gebou nie.
kerk is die mense, die kerk is jy en ek, die kerk is elke gelovige wat die Heere God in sy genade van eeuwigheid af uitgekies het. Jy en ek dien die Heere God deur mense te dien. Ons dien God in ons bereidheid om die evangelie uit te dra, sodat nuwe lewende stene bygevoeg kan word om die kerk te bou. En ja, om lewende steen te wees, is daar persoonlike opofferings in ons lewens. Om na te streef dit wat God van ons vra, verg opofferings. Maar die vraag kom vanoggend, hoe vaar jy en ek in ons priesterskap as gelowiges? Hoe vaar jy en ek as lewende stene? Is ons die gebou van die kerk? Is ons die Heere God se mense? Bou ons waarlik op die regte hoeksteen? Die volmaakte, die perfekte hoeksteen Jesus Christus? Strewe ons na 'n lewe van heiligheid? In 'n begeerte om aan die Heere God al die eer te bring. Is ons besig om deel te word van die kerk en sy roeping op aarde in 'n priesterlike diens? Ons het toch nie Christene geword om te sien wat ons daar kan uitkry nie. Ons het nie by 'n gemeente aangesluit om net te gaan ontvang en nie niks terug te kry nie. Nee, ons is geroep tot nuwe lewe, sodat ons God en sy mense kan dien deur ons geloof. Petrus kom en herinner ons dat hierdie verwagtinge nou reeds op ons val. Ons is God se uitverkore volk vir 'n tyd. Ons is die priesterdom van die gelowiges, ons is die heilige volk afgesonder van die wêreld om 'n lig te wees. Jy en ek is die mense wat God roep as sy eie. En hy woon saam met ons deur sy Heilige Gees. Is jy en ek in hierdie lewende steen, hierdie volmaakte hoeksteen gebou? Bou ons op hom, dra ons daardie lyn, daardie reguit lyn van hierdie gebou uit in die wêreld. Lyn van liefde, lyn van genade, 'n lyn van vrede. Kom ons meet vandag ons lewens juist daaraan. Kom ons kyk of ek my lewe rig op die volmaakte hoeksteen, Jesus Christus. Kom ons bid saam. Onse liefdevolle God en Hemel Vader, Here, wat 'n voorreg om vanmôre weer te kan stil word en so deur u woord te kan gaan en hierdie gedeelte in 1 Petrus 2 te kan lees. Here, wat 'n voorreg om te kan besef die Here wat ons dien is die volmaakte hoeksteen. Jesus Christus. Dankie Here Jesus dat u bereid was om hoeksteen te word vir ons. Bereid was om die skuld en die straf op ons sonde te dra, sodat ons deel kan wees van hierdie kerk. Dankie Vader vir die voorreg om vandag met hierdie wete die wêreld te kan ingaan. Maar ook die voorreg om die verantwoordelikheid te hê om die heilige priesterdom te wees, om ander te gaan vertel van hierdie hoeksteen, Jesus Christus. Om ander te gaan vertel van 'n erfdeel en 'n lewende hoop wat ons deur hom ontvang. Seën ons in ons land in hierdie dag. Seën elkeen in Suid-Afrika, elkeen in hierdie wêreld wat u ken, wat swaar kry, wat bekommerd is, o Heilige Gees, u is tot alles in staat. Raak harte aan, raak emosies aan, raak liggame aan, Here,
as dit u wil. Wil u dan ook vandag ons sondes kom vergewe, dit wat scheiding bring in die verhouding tussen u en ons. Here, wil u gee dat ons u altyd voor oë sal hou. In Jesus naam bid ons dit. Amen. Ons sing vanmorgen saam Psalm 107 vers 1, vers 3 en vers 10. Liefdes, mag elkeen een geseënde dag hê. Vanmôre oggend lees ons saam 1 Petrus 2 vers 11 tot 17 en dan 2 Korintiërs 5 van vers 11 tot en met vers 21. Sien mekaar weer môre oggend om 6:00.